Oprah Winfrey het gesê, "God can dream a bigger dream for you than you can dream for yourself. And your role on earth is to attach yourself to that divine force and let yourself be released to it." So ongeveer 20 jaar gelede was ek 'n goeie gawe oom doom in 'n plattelandse gemeente. Hoewel ek in die bediening was, was daar nog van altyd af so 'n hol kol in my siel. Daai een stukkie van die legkaart waarna ek nog op soek was en wat nog nie sy plek gekry het nie. Op 'n stadium het ek 'n kursus bygewoon en die aanbieder van die kursus het my in 'n blik gedruk en hy het vir my gevra: "Charles, is jy op die plek waar God wil hê jy moet wees?" Dit was 'n skreeusnaakse vraag vir my wat jy nou vir 'n dominee kon vra. Ek meen, ek het dan in die bediening gestaan. Hoe kan jy nou vir my vra of ek op die plek is waar God wil hê ek moet wees? Hy het vir my gesê ek moet nie te gou antwoord nie. Ek moet net eers gaan dink daaroor en vir God vra om vir my te wys of ek op die plek is waar hy my wil hê. Ek het nou nogals die man se opinie geag. En daarom het ek inderdaad 'n plan gemaak en gaan stil word by God om te hoor wat sy plan vir my lewe was. Ek moet nou vandag in alle eerlikheid vir jou sê, die dag toe God sy droom vir my wys, het ek nogals gevoel soos 'n Abraham. Ek kon dit nie glo nie. Van kleintyd af het ek 'n passie vir musiek gehad en was ek baie lief om te sing. Het in kore gesing en al sulke dinge. En toe kom wys die Here vir my, maar hy het my geseën met 'n talent en ek moet dit gebruik tot sy eer. Verder het die Here ook 'n pad gestap met my en my gesin wat nogals nie die gewone en normale was nie. Soos wat ek jou al gesê het, hier op 30 hartaanval, 3 maande nadat ek die hartaanval gehad het, is die mamma van my kinders gediagnoseer met kanker, limfoom, toe deur 'n drievat hartomleiding ensovoorts ensovoorts. So ons moes so deur die slaggate van die lewe werk. En my passie was nog altyd om ander mense te help met hulle seer. Verder gestudeer allerlei rigtings en dinge intussen. En toe kom wys die Here vir my juis hierdie pad wat hy met my gestap het en die gawes waarmee hy my geseën het, wat ook al lang pad saamkom, wil hy verder ontwikkel en gebruik in sy diens. Nou moet jy weet, gesin met 3 kinders, vaste inkomste en alles, en nou moet jy ewe skielik op die water klim, want binne die bediening waarin ek gestaan het en binne die kerk was daar nie ruimte vir hierdie dinge waartoe God my geroep het nie. Soos Abraham moes ek ook trek, en letterlik. Somstyds het ons nie eens geweet waartoe trek ons nie, maar God het altyd voorsien. So wanneer ek vir jou sê dat God jou altyd buite jou gemaksone vat in die navolging om te kom op die plek waar hy ons wil hê, dan praat ek nie sommer maar net ligtelik oor dit nie. Ek moes self die pad stap. Daarom kan ek dit deel met jou. Maar dit is in die gehoorsame pad stap saam met die ewige God in navolging van sy drome dat jou lewe sin kry en dat jy jou pasplek in hierdie lewe vind. Joel Osteen sê, "God's way is better than your way. His plan is bigger than your plan. His dream for your life is more rewarding, more fulfilling, better than you've ever dreamed of. Now stay open and let God do it his way."